Die meeste mense misluk nie omdat hulle nie talent het nie. Hulle misluk nie omdat daar geen geleenthede is nie. Hulle misluk omdat hulle gemak bo moed kies. Dit is gemaklik om in 'n werk te bly wat skaars die rekeninge betaal. Dit is gemaklik om te sê ten minste is dit stabiel. Dit is gemaklik om vir jouself te sê nou is nie die regte tyd nie. Maar gemak het 'n prys en daardie prys is jou potensiaal. Om te gaan vir wat jy regtig wil hê, verg ruggraat. Dit beteken jy waag oordeel. Dit beteken jy probeer iets nuuts terwyl jy steeds voltyds werk. Dit beteken jy glo in verdien meer as net om te oorleef. Vir jare het ek hard gewerk en ek werk nog steeds, maar ek was moeg om van maand tot maand te leef. Moeg om oor kos, petrol en onverwagte uitgawes te stres. Moeg om te voel ek gee alles en tog bly dit nie genoeg nie. So ek het moed bo gemak gekies. Nie deur my werk te los nie, nie deur oornag tegnies slim te word nie, maar deur 'n klaargemaakte aanlyn besigheid te begin wat in regte lewe inpas, selfs met net 2 ure per dag. En daardie besluit het alles verander. So laat ek jou vra. Leef jy in veiligheid of is jy gereed om 'n dapper te leef? As jy klaar is met tevrede wees en gereed is om iets van jou eie te bou, kommentaar courage hieronder en ek sal jou dieselfde bewese blueprint wys wat my gehelp het om my eerste dapper stap te neem.